Die brandweerman. Hasie en pappa was by die winkel en is nou op pad huis toe. Hasie stap met 'n groot sak vol vrugte. Hy stap op die sypaadjie en moet nou oor die pad stap. Hy kyk links en hy kyk regs. Sy mamma sê altyd, jy moet sommer 2 keer links en 2 keer regs kyk voor jy oor die voetoorgang stap. Io, io, hoor Hasie skielik. Wat is daai geluid? En dit raas nou net al hoe harder. Hy sien niks. Hasie en pappa stap oor die voetoorgang. Hulle was skaars op die sypaadjie, toe kom daar 'n groot rooi trok met 'n lang leer en 'n baie groot opgerolde pyp verbygejaag. Die sirene is so hard dat Hasie gryp na sy ore. Die sak vol vrugte val op die grond en rol in alle rigtings in. Dis net appels en pere waar jy kyk. Hasie sit nou sommer op die sypaadjie. Is jy oukei, vra pappa? Hulle bly net af in die straat en Hasie en pappa gaan koop altyd saam kos. Op pad winkel toe is daar 'n baie groot parkie waar hulle altyd stop om te speel. Daar is 'n glyplank, 'n swaai en klomp snaakse voorwerpe waarop jy kan klim en klouter. Milo, hul worshondjie, stap partykeer saam, maar net as hulle vinnig winkel toe gaan om roomys te koop. Gelukkig het Milo nie saamgestap vandag nie. Sy arme ore sou nooit gehou het nie. Is jy oukei, vra pappa weer. Hasie hou nog steeds sy ore styf toe. Ja, ek dink so. My ore is nou net 'n bietjie seer, sê Hasie. Hasie kyk na pappa. Wat was daai en hoekom raas dit so baie? Daai was 'n brandweerwa, sê papa. Oom Seekoei, pappa se beste vriend, is 'n brandweerman. Maar wat doen hulle? Vra Hasie. As daar 'n vuur uitbreek, dan ry hulle met die groot rooi brandweerwa na die vuur toe en blus dit. Daar is dan klomp brandweermanne wat mooi saamwerk. Hulle spuit dan die klomp water met die groot lang pyp, sê pappa. Onthou jy, verlede week het die groot oop veld begin brand wat langs jou skool is, sê pappa. Ja, ek onthou, sê Hasie. Toe ons by die venster uitkyk, was dit net rookwolke. Die hele lug was vol grys rook. En dit was baie moeilik om asem te haal. Die juffrou het al die vensters dadelik toegemaak. Al die kinders moes vinnig die skool ontruim, totdat die vuur geblus was, sê Hasie. 'n Brandweerman se werk is om vure te blus. So as die brandweermanne hoor dat daar ergens 'n brand is, dan moet hulle baie vinnig maak en vinnig ry, sodat die vuur nie versprei nie. Daarom het die brandweer verby ons gejaag, sê pappa. Hulle moet daai vuur vinnig gaan blus. In die groot brandweerwa is daar 'n baie groot watertank wat propvol water is. Die groot pyp is vas aan die tank. Dan spuit hulle die water oor die vuur tot die vuur dood is. Pappa help vir Hasie om al die vrugte wat uit die sak geval het weer op te tel. Weet jy wat? Ek dink ons kan môre vir oom Seekoei gaan kuier by sy werk. Dan kan hy vir jou 'n bietjie rondwys. En hy kan vir jou ook wys hoe dit binne 'n brandweerwa lyk. Ja, dis 'n baie goeie plan, skree Hasie. Geniet jou kind Sprookieland se stories? Ek is seker die antwoord is ja. Kyk in die beskrywing hieronder vir my Patreon skakel, waar jy my kan ondersteun. Jou bydrae help my om net nog meer stories vir jou klein ding te skryf en so my kanaal te groei met baie meer stories.